Ons bly by COVID-19. Baie lande ervaar tans 'n tweede golf infeksies en daar is ook waarskuwings dat ons hier in Suid-Afrika nie op ons lauwere kan rus nie. Dit is vandag 201 dae sedert die inperkingstyd begin het. Maar nou het die Wêreldgesondheidsorganisasie se spesiale gesant oor COVID-19, Dr. David Nabarro, gesê regerings moet nie meer inperkings as die primêre metode inspan om die virus te beheer nie. Liesel de Lange van Rapport is my ateljee gas om dit te bespreek. Liesel, so Dr. Nabarro se uitlating dat 'n inperking nie die primêre metode behoort te wees om die virus te bestuur nie. Dit moet tog sekerlik nie gesien te word as 'n stelling wat sê alle inperkings is onnodig nie. Beslis nie, en ek dink ook, mens moet dit ook nie verwar met dat voorkomende maatreëls onnodig is nie. Ek dink ons besef tog nou al almal, né? Dra maskers, hou 'n sosiale afstand, moenie by groot byeenkomste by mekaar kom nie. Weet daai tipe leefstylveranderings is iets wat ons in elk geval nog vir lank gaan moet doen tot daar 'n enstof is en totdat ons dan nou immuniteit kan opbou deur 'n enstof. Maar ek dink waarna hulle ook spesifiek verwys is jou harde inperkings, die soort inperking wat ons in die eerste 5 weke byvoorbeeld in Suid-Afrika gesien het. Want dit weet ons tog is nie volhoubaar nie. Die tekens aan wat dit aan die ekonomie doen van lande is daar. Ek meen vir ons almal om te sien. Ons sien dit in ons eie woonbuurte, ons sien dit in die buiteland, ons sien oral. Die werksverliese en die ekonomiese verliese is net enorm. So daai inperkings is net nie, dit is nie onvolhoubaar nie. Jy kan dit nie eintlik doen nie. Die WHO sê beter stelsels moet in plek wees en dat lande beter hulle hulpbronne moet inspan om die virus te bestuur, maar wat van sommige lande, veral armer lande, vir wie 'n inperking miskien die enigste manier is om 'n virus te beheer? Is dit 'n onregverdige stelling? Kyk, die ding is veral ook armer lande wat nie die finansiële die vermoëns het om byvoorbeeld vir mense wat nie kan werk nie en uit weet stewige toelaat te betaal en so aan nie. Daai lande juis het nie die hulpbronne om 'n inperking op daai manier te omseil nie. So ek is bevrees, weet as jy daai goed te mekaar moet begin opweeg, dan gaan dit in daai armer gemeenskappe of armer lande in elk geval weer eens terugkom na maskers, was jou hande. Jy weet daai basiese goed wat ons kan doen om die verspreiding van die virus te keer. En jou probleem is ook met die inperkings en mens sien dit nou in Europa met die Europese baie van die Europese lande wat nou tweede stel inperkings instel. Daar's geweldige teenstand uit jou bevolkings uit. Wat ook nou kom, want dit is die emosionele impak, dis die ekonomiese impak. Weet mense kan jy nie, jy kan mense net so lank inperk op hulle bewegings. So jy het, ek meen elke nou en dan sien mense op die televisie, die Britte hou alre 'n partytjies eintlik uit, weet soos rebelse tieners, jy weet om te sê maar julle gaan ons nie verder beperk nie. En is 'n interessante benadering wat die Sweedse minister van gesondheid het in hierdie week ook gesê. Want ons almal weet, Swede was van die begin af 'n land wat nie vreeslike sterk inperkings gehad het nie. Hulle het beperkings gehad, hulle het mense gevra om sekere goed nie te doen nie. En die Swede het nogal gehoor gegee, maar hulle skole is nie gesluit nie, hulle kroë is nie gesluit nie en so aan. En wat hulle minister van gesondheid hierdie week gesê het, is dat een van die redes hoekom hulle dit so gedoen het ook, was vrees vir inperkingsfoesheid, as mens dit nou so kan noem. Dat dit help nie, jy doen dit so streng aan die begin, dat mense later heeltemal moeg raak daarvoor rebelleer en in elk geval dan soos normaal probeer aangaan en dan versprei ons in elk geval die virus verder nie. Maar alle lande is anders en navorsing deur Oxford het gewys dat 'n streng inperking ook nie altyd eers 'n waarborg is dat jy die virus doeltreffend gaan beheer nie. Dis waar, want die ding is, mens moet ook onthou die virus gaan versprei. En weet die oomblik wat jou skole oopmaak, die oomblik wat jou besighede oopmaak, die oomblik wat jou mense rondbeweeg, gaan die virus versprei. So die doel van inperkings en van daai streng inperkings van die begin af was om jou gesondheidsstelsels reg te kry, om jou tyd te koop, om jou mense by die hospitale op te lei, om gemeenskappe bewus te maak van wat hulle moet doen en wat hulle nie moet doen nie, om jou ventilators en jou medisynes en jou beddens en alles reg te maak. En jy kan nie dit oor en oor doen nie, jy weet. En ek dink wat ook belangrik is om te onthou, is dat dis 'n ernstige siekte hierdie, né? En daar's baie wat ons nog nie weet nie. Ons is byvoorbeeld nou onseker, daar's al hoe meer inligting wat uitkom oor langtermyngevolge, weet mense wat lank siek bly en so aan. Maar ons weet ook dat ons sterftekoers per bevestigde gevalle is laer as wat dit aan die begin van die pandemie was, want ons weet beter om die siekte te behandel. Ons het die dokters het 'n baie beter idee oor hoe om pasiënte te help wat by hulle aankom. Ons het toets baie wyer en dis nou wêreldwyd, né? Wat daar word wyer getoets, daar word wyer gekyk na die weet jou spesifieke dele wat 'n uitbreking het. En interessant genoeg ook, dit is die ander opsie om na te kyk is, as jy sien jy het nou
'n tros uitbreek op 'n spesifieke plek. Argumente om taal, ek weet een van die witskenners het op 'n stadium gesê, as ons 'n tweede vlag het, gaan dit waarskynlik groter wees in dele wat nie in die eerste ronde soveel gevalle gehad het nie. Sê nou maar byvoorbeeld Mbombela. Weet die Laagveld het nie groot syfers gehad nie en in Johannesburg is daar waarskynlik al groter natuurlike immuniteit opgebou en in Kaapstad waar ons baie groot volumes mense gehad het met die siekte in die eerste ronde. Aan die begin van die pandemie en toe inperkings oorweeg is, het ons nie 'n idee gehad van die omvang van die ekonomiese skade nie. Daar's voorspellings, maar nou begin ons dit besef en Dr. Nabarro van die WGO het ook gesê, weet, inperkings maak arm mense armer. Sal Suid-Afrika se ekonomie dit kan oorleef as ons weer 'n strenger inperking moet beleef? Dis Lorenza, ons ekonomie is klaar so diep in die moeilikheid. Jy weet, ons sit nou en wag. Ons het vroeër vanaand die nuus gekry dat die mediumtermyn begroting se aankondiging met 'n week uitgestel is. Op versoek van die minister van Finansies, wat beteken daar's moeilike somme wat gemaak moet word. So ons is klaar so diep in die knyp dat ons kan dit nou dood eenvoudig nie bekostig nie. En ek dink die ander baie kommerwekkende ding ook is toerisme. Ons almal weet wat se belangrike werkskepper toerisme in Suid-Afrika is. 'N Bedryf wat steeds steier. En die bedryf steier steeds, want as gevolg van die verskillende reëls en regulasies en party lande se grense is oop en nie, dit help selfs nie ons maak alles oop, maar die Europeërs maak toe want hulle is midde in 'n tweede pandemie nie. So ekonomies gesproke, tjoh, ek dink nie ons durf dit eers oorweeg nie. Liesel, baie dankie. By ingeskakel na die advertensies doen Mia Spes verslag oor 'n oorlog op die Kaapse vlakte waar onskuldige kinders die slagoffers is.